Welkom eens bij Farmbook. Oké, ons kyk gou hier na Omnia se trokkie hier bij Allington Boeredag. Ons gaan wys hier so julle kunsmis en 'n klomp goed wat jy kan toedien met hom tot 300 liter hektaar wat op hierdie stadium lyk my op kalibreer is. So kom ons kyk. Hy gaan ons 'n demonstrasie lewer en hy gaan ons 'n bietjie meer op vertel oor die tegniese inligting van die boer. Soos ek gesê het, ons spuit die lande, pre-plant en die gras. Hy het seksie beheer op 9 welfs. Hy sit so elke meter en 'n half as hy oorvleel, sit hy af. Ons kan liter spuit van 100 liter regdeur tot 1000 liter. Dit wat jy op jou weiding of op jou lande wil neersit. Ek gaan hom net aansit, dan gaan ek net julle demonstreer hoe die spuit en hoe die nozzels onder op die grond, dat hy oor mekaar spuit, dat hy nie gaten los is in die nozzels. Ok, dan wil ek net by sê, hy het presisie op, en dan het ons air supply kaart, en met ander woord, as ons klaar die toediening gedoen het, dan kan ons vir jou kaart uitprint, dat jy presies kan sien wat die toediening was, en hoeveel het was. Alright. So, ek neem aan julle kontrakteer hom dan uit, nee? Ja. So, hy word baas uitgekontrakteer. Ja. Wat julle kost omtrent per hektaar op hom? R180, dan gooi ons diesel in, en R120, dan gooi die boer die diesel in. Ok. Alright, so dit is om nie as 'n trokkie. Dit is in daar rij, is die levering plus minus 300 liter per hektaar. Soos ek sê, ons kan om variërend spuit en precies. Alright, so dit is die om nie as 'n trokkie hier so van Allington. Die plek waar ek is vir oomblik.